Ons kan dit nie afsluit nie. Dit mag nie afgesluit word in die kind van die Here se lewe nie. Maar onthou, ek het vir die gesê, ek werk dit uit soos 'n series. En alles wat ons in die afgelope week gepraat het, alles wat ons oorgesels het, die verse wat ons uitgehaal het, dit wat ons ondersoek het, gaan ons nou vanmôre in 'n geheel prent, deur 'n kosbare voorbeeld vanuit die woord van die Here saamvat en sien hoe lyk dit na Pinkster, na 'n geesvervulde lewe daarmee saam. So geliefdes, wil ek u nooi om die woord van die Here saam met my oop te maak. Ons gaan 2 gedeeltes lees. Ek gaan nie dit wat in die middel gebeur uitlaat nie, maar ons gaan dit nie saam lees nie. Ek gaan dit net vir u kortliks saamvat wat daar gebeur het en hoekom ons nou hierdie gedeelte skei en dan daarmee saam ook die volle prentjie kry. En voordat ons begin, kom ons sit net so in ons maak net ons harte stil vir 'n oomblik. Wie oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente wil sê. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan die geskenk van God ons hemelse Vader. Dit word ryklik vermenigvuldig in Christus Jesus sy Seun deur die kragvolle werk van die Heilige Gees, ook hier in ons midde. Amen. Handelinge hoofstuk 6, jy sal sien, ons gaan daar die eerste gedeelte lees en dan gaan ons spring na Handelinge hoofstuk 7 en ons gaan daar net voortvat vanaf vers 54. Die opskrif wat ons daar kry in wat die vertalers hier vir ons gesê het aan die begin is die kiesing van die 7 diakens. Baie belangrik dat ons sal oplet wat daar aan die gang is. En dan hier net voor hoofstuk 8 kry ons vir Stefanus, wat dan die eerste martelaar is vir Christus. Vers 1, hoofstuk 6. Askies. Vers 1. En in die dae, toe die disippels vermeerder het daar 'n murmurering ontstaan van die Grieksprekende Jode teen die Hebreërs, omdat hulle weduwees in die daaglikse versorging oor die hoof gesien is. En die 12 het die menigte van die disippels byeengeroep en gesê, dit is nie reg dat ons die woord van God nalat om die tafels te bedien nie. Kyk dan uit, broeders, na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees, baie belangrik, en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. Maar ons sal volhard in die gebed en die bediening van die woord. En die woord het bygeval gevind by die hele menigte, en hulle het gekies Stefanus, 'n man vol van geloof en van die Heilige Gees, en Filippus en Prochorus en Nikanor en Timon en Paramenas en Nikolaas, 'n Joodgenoot uit Antiochië, wat hulle voor die apostels gestel het, en hulle het gebid en hulle die hande opgelê. En die woord van God het toegeneem, en die getal van die disippels het in Jerusalem baie vermeerder, en 'n groot menigte van priesters het gehoorsaam geword aan die geloof. En Stefanus, vol van geloof en krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. En daar het sommige van die sogenaamde sinagoge van die libertyne opgestaan, en van die Sireners en Alexandryne, en van die mense van Cilicië en Asië, en hulle het met Stefanus gerede twis. Geliefdes, ek wil net gou myself in die rede val. Ons moet net gou raak sien hierso, dat Stefanus is vol van die Heilige Gees. Hy het wonders gedoen. En nou kom hierdie manne om met hom te rede twis. En nou sê vers 10, maar hulle kon die wysheid
en die Gees waardeur hy gespreek het, nie weerstaan nie. Toe het hulle manne opgestook om te sê, ons het hom lasterlike dinge gehoor praat teen Moses en God. En hulle het die volk en die ouderlinge en die skrifgeleerders byeengeroep, in beweging gebring, en op hom afgekom en hom gegryp en hom voor die raad gebring. En hulle het valse getuies laat optree om te sê, die man hou nie op om lasterlike dinge te praat teen hierdie heilige plek en die wet nie. Want ons het hom hoor sê, hierdie Jesus, die Nasareëner, sal hierdie plek afbreek en die sedes wat Moses aan ons oorgelewer het, verander. En terwyl almal in die raad sit, hul oë stip op hom gehou, sien hulle dat sy gesig soos die van 'n gesig van 'n engel was. So, nou is ons klaar hier met hoofstuk 6, en nou in hoofstuk 7 kom die hoofpriesters, en hulle vra, is hierdie dinge dan so? So, nou staan Stefanus staan voor hierdie Joodse raad, en nou die res van hierdie hoofstuk, tot waar ons nou gaan aanneem, is Stefanus se rede nou terug aan hulle. So hy gee 'n verduideliking terug aan hulle. Hulle sê dat hy het opgetree teen Moses, dat hy teen hom gepraat het, dat hy godslasterlik was, wat glad nie so was nie. En nou sien ons hoe sy toespraak begin. Stefanus begin reg by die begin, en hy begin in verse 2 tot en met verse 8, praat hy oor Abraham, hoe dat God werk selfs buite die beloofde land, want onthou, hulle wou alles binne gehou het. En dan vanaf verse 9 tot 16 praat hy oor Josef, hoe hierdie broers Josef verwerp het, maar dat God hom verhoog het. En dan vanaf verse 17 tot verse 43 praat hy oor Moses, hoe Israel vir die aanvanklikheid van Moses verwerp het. En dan in verse 40 tot 50 kom hy en hy praat oor die tabernakel en hy praat oor die tempel, om net die mooi boodskap uit te bring, dat God is nie beperk tot die tempel nie. En dan vanaf verse 51 tot 53, dan draai hy hierdie hele aanklag terug teen die hoofpriesters, en hy kom maak 'n baie ernstige punt. Hy sê vir hierdie hoofpriesters, hoor hierso, julle vaders het die profete verwerp. Julle vaders het almal die profete verwerp. En nou, wat julle doen, is presies dieselfde. Julle doen presies dieselfde. Julle het selfs die regverdige een, hy wat Jesus is, wat gesterf het vir almal se sondes, julle het hom ook aangeklaag en julle het hom ook verwerp. En nou word Stefanus die grootste Christen martelaar, die vervolging van die kerk neem toe. En dan lees ons in vers 54, en toe hulle dit hoor, so dit wat hy nou vir hulle gesê het, was hulle woedend in hulle harte, en het teen hom op die tande geknars. Maar hy was vol van die Heilige Gees, en het die oë na die hemel gehou, en die heerlikheid van God gesien, en Jesus wat staan aan die regterhand van God. En hy het gesê, kyk, ek sien die hemele geopen, en die seun van die mens aan die regterhand van God staan, maar hulle het met 'n groot stem geskreeu, en hulle ore toegestop, en soos een man op hom aangestorm, en hulle het hom buitekant die stad uitgewerp en hom gestenig, en die getuies het hulle klere neergelê by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus. En hulle het Stefanus gestenig, terwyl hy die Here aanroep en sê, Here Jesus, ontvang my gees. En hy het op sy knie neergeval, en met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie, en met die woorde het hy ontslaap. Net tot sover uit die kosbare woord van die Here vir die manne vir wie dit moontlik is. Ek vra julle staan saam met my, konings, priesters, profete van julle huishoudings, dan soek ons die Here in gebed. Dierbare Here, baie dankie vir hierdie baie besonderse oggend. 'n Oggend, Here, waar ons kan terugdink aan dit wat in Handelinge hoofstuk 2 gebeur het. 'n Geleentheid, Here, waar ons U waarlik die eer
en die aanbidding van ons volle harte kan bring. Dankie vir die goedheid en die guns die afgelope week. Die wyse waarop U ons deurgedraai het, Here, hoe U met ons was. Ons eer U daarvoor. Dankie Here vir ons gemeente, dat ons nog met oop deure, Here, die evangelie, die krag van God tot redding kan verkondig. Dankie Here dat ons onsself nie hoef te skaam daaroor nie. Maar in en deur dit, Here, bid ons vir genade. Ons as gemeente kom bid vir genade wanneer ons dink aan Tannie Martha, Tannie Marie, Tannie Marietjie. Ons vertrou U, Here, vir dit wat die mens nie eens aan kan dink nie. En in dieselfde asem, Here, nie net as die geneesheer nie, maar ook as die groot vertrooster, vertrou ons U, Here, vir die Maree gesin. Ons vertrou, Here, dat U vir hulle 'n bemoediging sal bring. Dat U hande hulle sal omvou in hierdie moeilike tyd. Ons dink ook so aan die gesin van Tannie Susan. Here, sal U asseblief genade kom gee. Dit is nooit maklik, Here, om 'n geliefde aan die dood af te staan nie, maar ons weet, Here, dat ons hoef nie te treur soos die ander wat geen hoop het nie. En ook in hierdie oomblikke, waar U woord oop is, waar ons U woord gelees het en dit bepyns het, Here, dit beteken niks as U ons nie voortgaan nie. Dit beteken niks, Here, as U nie vir ons kom wys dit wat U vir ons wil kom sê in hierdie oggend nie. En mag dit so wees, Here Jesus, dat U stem tasbaar en hoorbaar sal wees. Mag dit wees, Here, dat ons U stem sal erken. Ons lewens daarvolgens sal inrig. En ons bring alleen aan U en die eer, die totale aanbidding. Ons bring ons harte vanoggend na U toe. En ons vra ook, Here, dat U dit sal aanpas, so volgens U wil. Dankie, Here, dat ons dit kan bid in diepe afhanklikheid met groot dankbaarheid in ons harte, Here, vir dit wat U gaan doen. Alles alleenlik in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Hoofstuk 7 vers 55 is ons teks van oordenking. Daai kosbare woorde, maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. Nou daar's iets in daai vers, reg? 'n Sekere term in daai vers wat as ons dit vergelyk met die res van die Bybel, dan kry ons nie dieselfde prentjie nie. En na aanleiding van dit, geliefdes, wil ons graag met u praat onder die tema van Pinkster na geesvervulde lewe. En geliefdes, ek hoop u verstaan my hart dat ek wil nie Pinksterdag en dit wat in Handelinge 2 gebeur het, wil ek glad en al nie afpraat nie. Ek wil dit nie verminder nie. Ek wil die erns daarvan nog steeds na vore wil laat kom. Maar baie keer wanneer ons dink oor Pinkster, dan dink ons dadelik net na daardie dramatiese gebeurtenis van die uitstorting van die Heilige Gees daar. Die geluid van die rukwind, die tonge soos van vuur, mense wat in ander tale gepraat het, aardse tale het hulle ingepraat, skares wat verstom gestaan het in dit wat gebeur het. En dit is so, dat Pinksterdag was kragtig. Pinkster was 'n oomblik wat die geskiedenis van die wêreld kon verander het, maar die vraag waarmee ons onsself vanmôre konfronteer is, wat gebeur na Pinkster? Wat gebeur daarna? Die Here het nie sy Gees uitgestort sodat sy kinders net 'n eenmalige ervaring kan hê nie. Hy het sy Gees uitgestort, het ons in hierdie afgelope week in 'n paar plekke in die skrif gesien, sodat mense in 'n nuwe lewe, 'n nuwe verhouding met die Skepper van die heelal kan leef. Pinkster was nie bedoel om 'n gebeurtenis te wees wat ons net onthou nie.
Dit was bedoel om 'n werklikheid te wees in ons lewens wat ons uiteindelik uitleef na 'n wêreld daar buite toe. Want ons leef in 'n wêreld waar mense dikwels die krag van die Heilige Gees soek, maar soms die vrug van die Heilige Gees miskyk. En wanneer ons praat van daai vrug van die Heilige Gees, verwys ons nie na Galasiërs hoofstuk 5 nie, ons verwys na Efesiërs hoofstuk 5, dit waarin die Gees van God bestaan. Want ons soek baie keer, baie mense daar buite soek die dramatiesste en die sigbare tekens van die Heilige Gees, die wonderwerke, die tekens, die groot dinge, maar die Here vra eintlik 'n ander vraag. Hy vra eintlik, waar is die karakter, waar is die diensbaarheid, waar is die volhouding en waar is die beeld van Christus wat deur die Heilige Gees in en deur my en jou lewe gevestig word. Geliefdes, die grootste bewys van die Heilige Gees in iemand se lewe is nie altyd wat deur die hande gebeur nie. Dit is die bewys van dit wat God in my en jou hart kom doen. En so word ons gekonfronteer met 'n man met die naam van Stefanus. En baie keer as ons die naam Stefanus hoor, dan dink ons aan sy dood. Ons dink daaraan dat hy die eerste martelaar vir Christus was. Ons onthou die klippe wat na sy kant toe gegooi was, die woedende skare wat hom net wou doodmaak, en ons onthou baie keer net hoe hy sterf. Maar iets wat ons miskyk baie keer, is dat voordat Stefanus 'n man geword het wat vir Christus gesterf het, was hy 'n man wat vir Christus geleef het. Waarlik het hierdie man vir die Here Jesus geleef. En ons kan dit baie keer miskyk. Stefanus was nie een van die 12 disippels nie. Hy was nie 'n bekende figuur met 2 miljoen TikTok followers nie. Hy was 'n man wat hier op aarde een doel gehad het, en dit is om met die Here Jesus te wandel. Hy was nie 'n groot leier van 'n groot kerk in Jerusalem nie. Hy was nie 'n persoon gewees wat almal rondom hom se aandag getrek het nie. Hy was maar menslik gesproke net 'n normale man. En jy sien, toe die vroeë gemeente begin groei het daar probleme ontstaan. Mense het tot geloof gekom in getalle, die kerk het vinnig en vinniger uitgebrei, maar met daai groei het daar talle uitdagings gekom. Sommige weduwees is oor die hoof gesien in hulle daaglikse versorging. Daar het spanning ontstaan tussen verskillende groepe mense, en die apostels het beleef dat hulle kan nie al hierdie dinge alleen hanteer nie. Dis net onmoontlik. En nou gee hulle opdrag in Handelinge 6 vers 3, waar hulle roep en hulle sê, kyk dan uit, broeders, na 7 manne uit julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. En nou is dit opvallend. Daar staan nie, hoor, jy gaan kry die mees talentvolste mense nie. Dis nie wat daar staan nie. Daar staan nie, gaan soek die mense by die mees invloedrykheid in die gemeenskap nie. Hulle sê nie daar, hoor jy, gaan soek die mense wat die meeste en die hardste geleer het nie. Die eerste kwalifikasie was vol van die Gees. En hierdie is 'n uitroep na die leiers om die gemeenskap te bedien. As te ware is dit die kerkraad. Die kerkraad moet manne wees, en die eerste kwalifikasie van die kerkraad is manne wat vol is van die Heilige Gees. En hier word Stefanus gekies. Hy is nie gekies om te preek nie, hy is nie gekies om groot byeenkomste te hou nie. Hy word gekies om te dien. En selfs in daardie eenvoudige taak begin iets uitstaan. Die Bybel sê dat hy is 'n man wat vol geloof is, vol genade, vol van krag, vol van die Heilige Gees. En as ons daai in 'n tydsaspek gaan plaas, dan moet ons raak sien dat Stefanus het nie net die Gees op sekere oomblikke van sy lewe ervaar nie. Die Gees van God het sy lewe begin vorm. En dan kom verander die toneel nou. Want hierdie selfde man wat nederig gedien het,
staan later voor 'n woedende skare. Dieselfde man wat weduwees versorg het, word nou vals beskuldig. Dieselfde man wat die Here gedien het, word voor die Joodse raad gesleep. Hulle wat dink dat hulle het die waarheid, hulle wat dink dat hulle is die gesag, is nou besig om vir Stefanus aan te spreek. En hierdie spanning, dit bou op en dit bou op die haat van die Joodse raad teenoor Stefanus. Dit neem net toe, so erg dat hierdie manne daar staan en hulle kners op hulle tande. Kwaad moet jy wees om op jou tande te kners. En dan in een van die mees indrukwekkendste oomblikke in die boek Handelinge, lees ons hoofstuk 7 vers 55. Maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. Geliefdes, wat 'n wonderlike beeld is dit nie? Almal kyk af. Almal staan met hierdie woede in hulle harte. Almal het hierdie haat, hierdie geweld. Hulle kyk na dit wat na voor is en Stefanus, vol van die Heilige Gees, hy kyk op. Sien ons die kontras. Terwyl mense hom verwerp, sien hy die heerlikheid van God. Terwyl hy mense hom veroordeel, sien hy vir Jesus daar staan. Terwyl die aarde skud, bly die hemel oop. En geliefdes, dit is 'n geesvervulde lewe. Dit is 'n geesvervulde lewe. Dit beteken nie dat daar nooit storms gaan wees nie. Dit beteken nie dat daar nooit pyn sal wees of dat jy konflik sal ervaar nie, maar dit beteken dat daar in die middel van daardie dinge is daar iemand wat jou vashou. Die werk van die Heilige Gees is nie net om ons emosioneel aan te raak vir 'n oomblik nie. Sy werk is om ons al hoe meer en meer soos Jesus te maak. Daarom gaan ons nie net kyk vanoggend na hoe hy gesterf het nie. Maar geliefdes, ons moet sien hoe hy geleef. En wanneer ons na sy lewe kyk, dan gaan ons 4 merkers sien. Die merker van 'n geesvervulde karakter. 'n Merker van geesvervulde diensbaarheid, volharding en die merker van 'n Christusgelykvormigheid wat na vore kom. Geliefdes, die Gees wat op Pinkster uitgestort is, wil nie net 'n oomblik in ons lewens met ons wees nie. Hy wil die manier waarop ons leef heeltemal kom verander. Dis sien ons in die eerste gedagte, dat 'n geesvervulde lewe word gesien in karakter. Hulle sê, kyk dan uit, broeders, na 7 manne, dat julle van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel, maar ons sal volhard in die gebed en in die bediening van die woord. En die woord het bygeval gevind by die hele menigte en hulle het gekies Stefanus, 'n man vol van geloof, vol van die Heilige Gees, en Filippus en Prochorus en Nikanor en Themas en Parmenias, Niklaus, 'n Jodegenoot uit Antiochia. So wanneer ons nou na Stefanus kyk, sien ons iets besonders. Geliefdes, die Bybel stel hom nie eerste aan ons voor deur sy gawes of deur sy bediening of deur een of ander wonderwerk nie. Voordat ons hoor wat hy gedoen het, hoor ons eerste wie hy was. Die skrif beskryf hom in vers 5 dat hy was 'n man vol van geloof en vol van die Heilige Gees. In vers 8 lees ons, en Stefanus vol van geloof en krag het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. So die Heilige Gees wil duidelik hê dat ons iets moet raak sien hierso. Jy sien, voordat Stefanus 'n prediker of 'n martelaar was hy eers 'n man wat gevormd was met 'n goeie karakter. Dit was nie sy titel wat hom gedraai het nie. Dit was 'n lewe wat hy geleef het. En as ons na Stefanus se karakter kyk, dan sien ons hier die verskeie eienskappe wat uitstaan. 'n Man van geloof, wat beteken dat Stefanus het nie net geglo dat God bestaan nie. Dit beteken dat sy vertroue in sy hele lewenswandel in God se hande geplaas was. Stefanus het God vertrou in gewone dinge, voordat hy God vertrou het in die buitengewone dinge.
Baie keer wil mense sterk geloof hê wanneer die storms kom. Maar geloof word gevorm in die klein dinge voor die storm. Geloof word gevorm wanneer jy God vertrou vir iets wat ons nie verstaan nie. Geloof word gevorm, geliefdes, wanneer ons gebede nog nie beantwoord is nie. Geloof word gevorm wanneer die pad donker lyk en jy nog steeds aan die Here vashou. En Stefanus het nie skielik in Handelinge 7 sterk geloof gekry toe die mense die klippe opgetel het nie. Daar was geloof reeds lank besig in sy lewe om te groei. En met dit saam sien jy dit in die wysheid van sy karakters, in sy karakter. Want die apostel het mense gesoek wat vol van die Heilige Gees en in wysheid was. En geliefdes, wysheid in die Bybel is nie net kennis nie. Dit is nie. Jy kan baie weet en nog steeds dwaas leef. Jy kan. Wysheid is om God se waarheid op my lewe toe te pas. En Stefanus het geweet hoe om te leef. Hy het geweet hoe om te dien. Hy het geweet hoe om op die Here te vertrou. Hy het geweet hoe om te reageer wanneer teëstand sy kant toe kom. En met dit alles saam sien ons dat hy het ook hierdie nederigheid by hom gehad. Hy is nie geroep vir 'n groot verhoging of 'n groot bediening nie. Hy word gekies om weduwees te versorg. En vir baie mense is dit iets te kleins. Dis te klein. Ek wil nie dit doen nie. Ek wil groter doen. Ek wil gesien word. Ek wil die erkenning hê. Maar julle, ek wens julle kan sien hoe lyk die toestand van ons ouer huise nou. Wens jy sal dit sien. En ek wonder in my hart, waar is die manne wat gevul is met die Gees van God? Waar is hulle? Op die verhoog, daar op YouTube en Facebook en TikTok. Stefanus het gedien sonder enige weerstand. Geen teken van trots nie, geen teken van selfbevordering nie, geen teken van ek verdien meer as hierdie job wat my nou opgelê is nie. Want jy sien, 'n geesvervulde karakter verstaan dat geen werk te klein is wanneer dit uiteindelik vir die Here gedoen word nie. En dit is juis hier waar ons iets baie belangriks moet raak sien. God het Stefanus nie eers in die openbaar getoets nie, hy het hom in die gewone dinge van die lewe getoets. Voordat hy voor mense gaan staan het, het hy tussen mense geleef. Voordat hy 'n openbare getuie geword het, was hy eers 'n private disipel. Want karakter word nie gebou op 'n verhoog nie. Karakter word gebou in die alledaagse klein dingetjies van die lewe. Karakter word gebou, geliefdes, wanneer ons iets doen en niemand sê dankie daarvoor nie. Wanneer niemand jou raak sien nie. Wanneer niemand jou 'n applaus of 'n tik op die skouer gee nie. Wanneer jy getrou bly in die klein dinge. En later, wanneer Stefanus vals beskuldig word, wanneer mense op hom skree, wanneer hulle woedend raak, uiteindelik klippe optel om hom dood te maak, begin sy karakter na vore kom. Geen bitterheid nie, geen woede nie, geen selfbejammering nie. Die karakter wat die Heilige Gees reeds gevorm het, begin hier wys. Die storm het nie daai karakter geskep nie. Die storm het inteendeel sy karakter kom openbaar. En Stefanus leer ons dat die Heilige Gees nie net mense toerus vir die bediening nie, maar hy vorm mense vir die bediening nie. Geliefdes, die vraag is nie net wat kan God deur my doen nie. Maar die vraag is, wat is God besig om binne my te doen? Wat doen die uitstorting van die Heilige Gees in my lewe? Wat doen hy? Want die tweede gedagte wat ons moet raak sien, is dat 'n geesvervulde lewe word gesien in diensbaarheid. Stefanus, vol van geloof en krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. So wanneer ons by Stefanus se lewe kom, ontdek ons iets besonders. Sy bediening was nie op die verhoog nie, dit het begin by diens. Ons ontmoet hom nie in Handelinge 6 as
groot prediker, wêreldfiguur nie. Ons ontmoet hom as iemand wat gekies is om praktiese nood in die gemeente te hanteer. Die weduwees moes versorg word. Mense moes gehelp word. Daar was administrasie, organisasie, dienswerk wat gedoen moes word. En Stefanus sê nie dat hierdie werk te klein is vir my nie. Daar is geen teken dat hy kom vra nou julle, hoorie, wanneer gaan ek preek? Wanneer gaan ek voor die mense staan? Wanneer gaan mense my raak sien? Hy dien waar daar eenvoudige behoeftes was. En met dit saam is daar iets wat ons hier moet raak sien oor 'n geesvervulde lewe. Die Heilige Gees maak nie mense groot in hulle eie oë nie, hy maak mense beskikbaar vir God se werk. Want ons leef in 'n wêreld waar mense raak gesien wil word, waar ons erkenning kan ontvang. Ons wil hê die wêreld moet ons raak sien. Ons wil hê dat mense moet waardeer die bydrae wat ek bring. Maar die koninkryk van God werk anders. Die wêreld vra, hoe hoog kan ek klim? Maar in God se koninkryk is die vraag, hoe laag is jy bereid om te buig? Geliefdes, hoe laag is u bereid om te buig? Die Here Jesus sê in Matteus, sê hy, maar so moet dit onder julle nie wees nie, maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. Die Here Jesus kom verander die prentjie van grootheid. In ons is dit mag en posisie en aansien. Vir Jesus se grootheid beteken dit diens. En Stefanus leef dit uit. In hoofstuk 8 lees ons, of vers 8 het ons gelees, dat hy is vol van krag, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. En dit is interessant dat hier die beskrywing kom na sy dienswerk. Die Bybel wys vir ons hier dat Stefanus het nie eers gewag vir iets groots voordat hy getrou was nie. Hy was reeds besig om getrou te wees in dit wat voor hom was. En baie keer wil ons die buitengewone hê, terwyl ons die gewone miskyk. So sê die Here, ons sê soms vir die Here, Here, gebruik my vir die groot dinge. Maar God vra, is jy getrou in die klein dingetjies? Is jy getrou in die klein dingetjies? Want God toets dikwels mense in klein verantwoordelikhede voordat hy groter verantwoordelikhede gee. Lukas 16 vers 10 sê, hy wat getrou is in die minste, is ook in die groote getrou, en hy wat onregverdig is in die minste, hy is ook in die groote onregverdig. Sien, Stefanus het iets in sy lewe verstaan wat baie mense mis. En dit is dat diensbaarheid gaan nie oor die grootte van die taak nie, dit gaan oor die houding van my hart. Want jy kan dien sonder om lief te hê. Jy kan werk sonder nederigheid. Jy kan selfs bedien vir erkenning. Maar ware diensbaarheid kom uit 'n hart wat sê, Here, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor U. En ons sien dit perfek in die Here Jesus. Die aand voordat die Here Jesus gekruisig sou word, wat het hy gedoen? Die koning van die heelal buig af, neem 'n handdoek en hy was die voete van sy disippels. Die meester word die dienaar. Die Here word die een wat neerbuig. En so sê die Here Jesus dat ek het julle 'n voorbeeld gegee, net soos ek aan julle gedoen het, ook so te doen. Kan jy sien hoe Stefanus al hoe meer begin lyk het soos die Here Jesus voordat hy gesterf het? Kan ons sien hoe hierdie man 'n geesvervulde lewe gelei het wat uiteindelik terugkom by die Here Jesus? Die vraag is nie, geliefdes, of ons dien nie. Die vraag is, hoe dien ek? Dien ek net wanneer mense na my kyk? Dien ek net wanneer ek erkenning kry? Dien ek net wanneer dit my pas? Of het ek die hart van Stefanus, 'n geesvervulde lewe, wat nie vra wat ek daaruit kry nie, maar vra, hoe kan ek God deur ander mense dien? En geliefdes, dalk is jou bediening nie voor skare nie. Charity begins at home. Hoe lyk jou bediening by die huis?
Hoe lyk jou bediening daar waar die Here jou geplaas het in jou werk? Miskien is dit deur 'n oproep, 'n besoek, 'n gebed, 'n woord van bemoediging. Ons moet nooit dink dat enige iets wat ons vir die Here doen te klein is in sy hande nie. Want baie keer word groot dinge in God se koninkryk gebou op die klein dade van my en jou gehoorsaamheid aan die Here. En Stefanus leer ons dat 'n geesvervulde lewe vra nie hoe kan ek belangrik word nie, maar dit is die vraag van Here, hoe kan ek bruikbaar word? Want in God se koninkryk word die grootste mense dikwels gevind waar hulle stilweg ander mense dien. Die derde gedagte wat ons raak sien vanmôre is dat 'n geesvervulde lewe word gesien in volharding. En Here, toe ek hierdie snap, maak dit my baie opgewonde. Hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. Kan julle sien waar hierdie vers nie dieselfde is aan die ander verse waar dit, kom ek gaan vir julle wys. Wanneer ons in Handelinge hoofstuk 7 kom, verander die atmosfeer rondom Stefanus heeltemal. So, toe ons Stefanus leer ken het, was hy 'n man van karakter, 'n man van diensbaarheid, en ons het hom gesien waar hy getrou gedien, waar hy die wysheid gehad het en dit getoon het, en ook hoe die Here deur hom gewerk het. Maar nou kom die toets, want dit is een ding om die Here te dien wanneer dit goed gaan. Dis baie maklik. En dit is anderste om aan God vas te hou wanneer die storms kom, wanneer dit begin moeilik raak. En nou staan Stefanus hier voor die Joodse raad, valse getuienis word teen hom ingebring, beskuldigings word gemaak, en mense raak al hoe meer kwaad, hoe meer hy die waarheid verkondig. Hy staan alleen voor hierdie skare mense wat nie wil luister nie, en hoe meer Stefanus praat, hoe groter word hulle woede, en die Bybel beskryf die toneel op 'n baie intense manier. Vers 54 sê, en toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte en teen hom op die tande geknars. En nou moet ons hier die spanning raak sien, die woede wat daar heers. Ons kan die haat eintlik hoor. En op daardie oomblik sou mens verwag dat Stefanus sou begin bewe. Ek sou, as daar 'n baksteen opgetel word my kant toe, ek gaan ander weer gaan soek, kan sien hoe die vrees hom begin oorweldig. Jy weet dat hy sou begin terugtrek, dat hy sou probeer wegkom. Maar dan lees ons hierdie ongelooflike woorde, maar hy was vol van die Heilige Gees, het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien. En dis 'n ongelooflike kontras wat hier aan die gang is. Die mense rondom hom is vol woede, maar Stefanus is vol van die Heilige Gees. Mooi kontras. Die mense rondom kyk na die aarde, hulle kyk na die haat, hulle kyk na die woede, maar Stefanus kyk op na die hemel. En hierin moet ons iets baie belangriks raak sien wat aangaande volharding meegaan. Want volharding is nie bloot om op die tande te kners en alles net in die lewe te probeer oorleef nie. Bybelse volharding is om aan God vas te hou terwyl die storm rondom jou woed. Baie mense kan aanhou vir 'n rukkie deur hulle eie krag, maar geestelike volharding kom uit 'n bron groter as onsself. Stefanus hou nie uit omdat hy sterk is nie, hy hou aan en hy hou uit omdat die Heilige Gees hom dra. En geliefdes, let op wat hier gebeur. In die donkerste oomblik van sy lewe verloor Stefanus nie sy fokus nie. Hy kyk nie na die klippe nie, hy let nie op die bakstene nie, hy kyk nie na die skare en hoe kwaad hulle is nie, hy kyk nie na die omstandighede nie, hy kyk na Jesus. Sy oë gefestig op Jesus. En ek steek hand in eie boesem, dis baie maklik vir die teenoorgestelde om vir ons te gebeur, want wanneer probleme kom, kyk ons dikwels eers na die probleme. Wanneer finansiële druk kom, dan kyk ons na die syfers. Wanneer siektes kom, dan kyk ons na die verslag wat die dokter gee. Wanneer mense ons seer maak, dan kyk ons na die wonde wat ons opgedoen is. Wanneer onsekerheid kom, dan kyk ons eers na die vrees.
En baie keer raak die probleem so groot dat ons oë dan aan al hoe kleiner en weg van God afgaan. Maar Stefanus staan hier en hy doen presies die teenoorgestelde. Hy kyk op. Hy sien die heerlikheid van God. Hy sien Jesus staan aan die regterhand van God. Sien julle dit al? Hy sien Jesus staan aan die regterhand van God. Wat sê die Bybel? Die Bybel sê dat hy het opgevaar en hy het gaan sit aan die regterhand van God. En nou kyk hy op en hy sien die heerlikheid, hy sien die Here Jesus daar staan aan die regterhand van God. Dis asof die hemel self opstaan om sy getroue diensknegt te ontvang. Wat 'n troos was dit nie vir Stefanus nie. Mense verwerp hom, maar die hemel ontvang hom. Mense veroordeel hom, maar Jesus staan op vir hom. Ons dink soms dat 'n geesvervulde lewe beteken dat ons minder probleme gaan hê, maar Stefanus leer ons iets anderste. Die Heilige Gees verwyder nie altyd die storm nie. Baie keer gee hy krag binne in die storm, en volharding beteken nie afwesigheid van die pyn nie. Dit beteken die teenwoordigheid van God in die pyn. Hy's daar in die pyn. En geliefdes, daar kan geleenthede wees waar ons moeg word en moedeloos word. Ons het al so lank gebid en ons wag nou al so lank, maar mense wat aanhou dien, maar ons sien net nie die vrug nie. Mense wat seer kry en dan wonder, waar is die Here? Maar Stefanus herinner ons hier, moenie kyk na dit wat rondom jou gebeur nie, kyk op na die Here Jesus wat aan die regterhand van God staan om jou te ontvang. Hou jou oë op Christus, want dit wat jou fokus vasvang, beïnvloed jou volharding. Dis dat ons lees in Hebreërs 12 vers 1 en 2, daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat vir hom voorgehou is, die kruis verdraai het, die skande verag het, en aan die regterhand van God gaan sit het. Kosbaar is dit. Ek dink aan Jesaja nou, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle word nie moeg nie, hulle word nie mat nie. Ek dink aan die woorde van Paulus in die tronk, Filippense hoofstuk 4. Ek is tot alles in staat deur die krag wat in my is. Deur die krag wat ek besit. Né? Nee, ek is tot alles in staat deur die Christus wat my krag gee. Stefanus leer ons dat 'n geesvervulde lewe nie gemeet word aan hoe jy begin nie, maar dit word gemeet, geliefdes, aan hoe jy aanhou. Geloof wat net bestaan wanneer dinge moeilik word, geliefdes, is nie geloof nie. Dit is nie. Gooi dit weg. Geloof bly staan wanneer die storm woed. Geloof hou die oog op Jesus terwyl die aarde hier rondom my skud. Geliefdes, geloof hou die oog op die volëinder van dit alles terwyl 'n baksteen my kant toe kom. Dis geloof. Want dit word uiteindelik gedra deur God se Gees en nie myne nie. Die laaste gedagte wat ons aanraak vanmôre, het hy oorgegaan na nommer 4 toe. Okay. Is 'n geesvervulde lewe word gesien in Christus gelykvormigheid. En die einde van daai gedeelte is so mooi. Hulle het Stefanus gestenig terwyl hy die Here aanroep en sê, Here Jesus, ontvang my gees. En hy het op sy knieë neergeval met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met die woorde het hy ontslaap. So nou kyk ons na die laaste oomblikke van Stefanus se lewe en ons sien sekerlik die diepste en die mooiste bewyse van 'n geesvervulde lewe. Ons het dalk verwag dat die klimaks van Stefanus se verhaal die wonder sou wees wat hy gedoen het. Ons het dalk gedink het dat sy kragtige prediking of sy vreeslose getuienis voor die Jode raad sou uitgestaan het. Maar die hoogtepunt van sy lewe is nie sy bediening nie, dit is sy gelykvormigheid aan Jesus.
Jy sien, terwyl die klippe teen sy liggaam slaan, terwyl sy lewe besig is om uit te vloei, lees ons in vers 59. Sê wat? Terug. Okay. En hulle het Stefanus gestenig terwyl hy die Here aanroep en sê, Here Jesus, ontvang my gees. En dan in vers 60 lees ons, en hy het op sy knieë neergeval en met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met die woorde het hy ontslaap. Klink dit bekend? Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. Klink dit bekend? Ons moes dit al gehoor het. Jesus aan die kruis. Toe die Here Jesus daar gebid het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En toe Jesus gesterf het, het hy sy gees aan die Vader oorgegee. En nou sien ons hierdie Christus gesentreerdheid, die Here gees gevormde lewe uit die mond van Petrus kom as sy laaste woorde. En is nie toevallig nie. Dis omdat die Heilige Gees hierdie man se lewe so gevorm het, dat hy so gepraat het. En ons sien die einddoel van die vervulling. Dit gaan nie meer oor die mens nie. Dit gaan nie oor dit wat ons van die Gees ervaar nie, maar dat mense meer en meer soos Jesus sal word. Die Heilige Gees se bediening is nog altyd om mense te bring na die beeld van Jesus toe. En Stefanus staan nie daar en begin skree vir wraak nie. Hand in eie boesem, ek dink ek sou. Hy het hulle nie geoordeel nie. Hy het nie uitgeroep, vernietig hulle nie. Hy het nie uitgeroep, Here, laat hulle betaal vir dit wat hulle nou aan my gedoen het nie. Niks van daai dinge nie. Hy bid vir hulle. Hy bid vir die mense wat hom doodmaak. Hy bid vir die mense wat hom gooi met klippe. Hy bid vir die mense wat hom haat. En geliefdes, hierdie gesindheid is nie natuurlik nie. Dit kom nie natuurlik voor nie. Geen menslike hart regeer so uit homself uit nie. Ons natuurlike reaksie lyk gewoonlik anderste. Vrydag was ek weer getoets toe 'n taxi voor my indruk daar op die hoofweg in Johannesburg. Net so. Ons wil seermaak wanneer iemand ons seer gemaak het. Ons wil verneder. Wanneer iemand ons verneder, wil ons onsself verdedig. Wanneer iemand ons aanval, wil ons terugveg. Maar hier sien ons iets bonatuurliks in hierdie man. Ons sien Christus se lewe wat deur Stefanus begin skyn. En dit is wat Christus gelykvormigheid beteken. Dit beteken nie dat ons Jesus word nie, dit beteken dat sy karakter, sy gesindheid, sy hart al hoe meer sigbaar word in my lewe. Dat mense iets van Jesus in my sien op die wyse waarop ek leef, in die manier waarop ek praat, op die manier waarop ek reageer, die manier waarop ek liefhet, die manier, geliefdes, waarop ons vergewe. Baie mense kan soos Jesus praat, kan oor Jesus preek, Bybelverse aanhaal, maar wanneer die druk kom, dan wys dit eintlik wie ons werklik is. En wanneer druk op Stefanus gekom het, toe kom die Here Jesus uit. Kosbaar is dit nie. Die storm het nie Christus gelykvormigheid geskep nie. Dit het bloot openbaar gemaak wat die Gees reeds in hom gedoen het. En die vraag is nie, ken ek vir Jesus nie. Die vraag is, lyk ek soos hy? Praat ek soos hy? Dink ek soos hy? Die mense wat in my huis is, sien hulle Jesus binne my? Wanneer my kinders na my kyk, sien hulle vir Jesus binne my? Wanneer ek by die werk kom en ek my kollegas daar sien, sien hulle Jesus binne my? Geliefdes, wanneer mense jou seermaak, sien hulle Jesus binne jou? Want Christus gelykvormigheid word nie getoets in groot oomblikke nie. Dit word getoets in die klein dingetjies van die lewe. Dit word getoets wanneer iemand onbeskof is. Dit word getoets wanneer iemand jou teleurstel, wanneer jy onregverdig behandel word, wanneer jy moet vergewe, wanneer jy moet lief hê, al voel jy net nie so nie. My vrou sê baie keer vir my, ek het jou baie lief, maar ek hou nie nou van jou nie. Daarom het ons nog lief. Die doel van die Christelike lewe is nie bloot om hemel toe te gaan nie.
Die doel van die Christelike lewe is om onsself voor te berei om meer en meer soos Jesus te word. 1 Johannes 2 vers 6 sê, hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. My wandel moenie wees volgens een of ander persoon, prediker, of wat ook al nie. Dit is mooi om geestelike voorbeelde te hê en al die klas en goed, baie nice, maar ons moet uiteindelik kom by die beeld van Jesus. Die grootste werk van die Heilige Gees is nie om ons hande te vul met gawes nie, maar om ons lewe te vul met Jesus. Want die einddoel van die Gees, van 'n geesvervulde lewe, is nie net meer krag nie, dit is altyd deur meer Christus. Geliefdes, wanneer ons terugkyk na Stefanus se lewe, sien ons nie net 'n man wat vir God gewerk het nie. Ons sien 'n man wat deur die Heilige Gees gevorm is. Ons sien dit in 'n geesvervulde lewe wat gesien kan word in karakter, in diensbaarheid, in volharding, in 'n Christus gelykvormigheid. Stefanus se lewe wys vir ons dat Pinkster nie net gegaan het oor die vuur wat op mense geval het nie, dit het gegaan oor die mense wat verander is. En daar sit dalk vanmôre iemand hier wat sê, ek het die Here nodig om my karakter te verander. Ek het die Here nodig om my beskikbaar te maak vir diens. Ek word moeg wanneer ek die wedloop hardloop. Ek wil meer soos Jesus word. Die uitnodiging van die Here is nie net kom ontvang iets van my nie. Die uitnodiging van die Here is kom gee jouself aan my. Die Heilige Gees vul nie net hande nie. Hy vul lewens. Die Here soek nie volmaakte mense nie. Hy soek beskikbare mense. En die vraag waarmee ons Pinkster vandag afsluit is nie, het ek al Pinkster beleef nie. Die vraag is, leef ek 'n geesvervulde lewe? En geliefdes, as dit jou begeerte is vandag, moenie by die deure uitstap nie. Nie huis toe gaan nie. Ons kan kom bid, ons kan die Here vra dat hy daardie hart van klip kan uithaal en dit verander met 'n hart van vlees. Efesiërs 5 vers 18 sê, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Die woord sê nie net dat ons die Gees moet ontvang nie, dit sê word vervul met die Gees. Vandag se uitnodiging is nie net vir mense wat nog dink dat hulle ver van die Here af is nie. Dis vir elke kind van die Here wat sê, Here, vul my opnuut. Waar my karakter swak geword het, Here, vul my. Waar my diens koud geword het, Here, vul my. Waar my volharding moeg geword het, Here, vul my. Waar ek minder soos Jesus in my lewenswandel geword het, Here, kom vorm my weer. Geliefdes, lewe u 'n geesvervulde lewe. Is jy waarlik daar waar die Here jou wil hê en kan gebruik? Is jy waarlik 'n voorbeeld vir ander? Kan nie waarlik sê dat ek die krag van my eie lewe eenkant gesit en ek lewe nou deur dit wat God vir my gegee het. As nie, kom ons praat na die tyd. Mag die Here vir u elkeen genade gee wat die opdrag van sy woord ook so behels. Amen. Kom ons bid so. Dierbare Here, ons het een versoek in hierdie oggend. En dit is dat die praktiesheid van Pinksterdag in ons lewens sal realiseer. Nie in 'n oomblik nie, nie in 'n moment nie, nie in die klein dingetjies daar buite nie, maar Here, hoe dat u deur ons lewe. Here, mag daar areas wees waar ons kort kom. Help ons, Here, om nou reg te maak. Nou terwyl ons nog die geleentheid het, nou terwyl ons, Here, nog die kans het, nou, Here, terwyl die son nog skyn. Mag u vir ons genade gee. O Heilige Gees, sal u ons weer opnuut
vervul. Sal U ons opwek in ons karakter. Sal U ons bruikbaar maak in die dienswerk van God. Sal U vir ons 'n Christus gelykvormigheid gee. Meer van Jesus, minder van myself. En 'n volharding, Here, wat sal hou tot en met die einde. Dankie, Here, vir dit wat U vir ons gedoen het. Dankie, Here, vir U goedheid. Dankie, Here, vir U guns. En dankie, Here, dat ons U kan vertrou vir dit wat kom. Want U sê, U wat die goeie werk begin, is ook die een wat dit sal volëindig tot op die dag van ons verlossing. Here Jesus, ere vir U lieflike naam. Amen.